Daa ja, sê. Goeienaand. Baie baie welkom by hierdie aanbieding. Ons gaan vanaand praat oor drie maniere waarop jy nuwe maniere waarop jy kan dink wat tuisonderwys vir jou baie lekkerder en makliker gaan maak. Maar nou wil ek net gou vinnig my gesig op die skerm sit. My gesiggie dat jy my kan sien. Hallo, ek is Marisa Haasbroek. As jy my dalk nogie ken nie. Ek is Tannie Oolfant. Ek het 'n webwerf wat se naam oolfant.com is. In die laaste 4 jaar of so dan deel ek ek deel artikels, ek maak video's soos hierdie, ek het aanlyn kursusse. Um ek is 'n veteran tuiskoolma en ek het besluit ek wil tuisonderwys so maklik as en lekker as moontlik maak vir ander Afrikaanse, spesifiek vir Afrikaanse tuiskoolers. Dis my doel met hierdie hierdie tipe van aanbiedings. Goed, maar ek het jou beloof vanaand gaan ons praat oor drie nuwe maniere waarop jy kan dink bietjies 'n paar kopskywe soos ek dit noem, 'n paar verstellingetjies wat jy in jou brein kan maak dat jy makliker en met meer gemak aan tuiskool. Goed, so ek soos ek gesê het, my twee kinders was nooit op skool nie. Ek gaan vanaand 'n bietjie oor hulle praat, so ek wou foto's van hulle gedeel het. Dis Anna Maria, sy sou 21 en Johannes, daar's hy daaronder. Dankie dat jy hier is. As jy vra uit op Zoom Ek sê welkom om hulle in te tik. Daar word staan Q&A, questions and answers. Dit gaan nie die beste wees, dan gaan ek gaan aan die einde van die aanbieding kyk wat daar aangaan en jy vra antwoord. As jy op Facebook is, ek sê welkom om my hartjies en duim oppies te stuur. Altyd baie welkom. Altyd lekker om te hoor dat daar mense is wat wat dan verhoud het jy hier is dat jy nie jou alleen op jou eie sit nie. Dis altyd die probleem van aanlyn goed, né? En as jy 'n vriendin wil nooi wat wat jy weet wat bietjie moedeloos is oor tuisonderwys, gaan roep ag hou nader. As jy vra op Facebook, ek gaan nie daar ook antwoord nie want dit maak my kop te mekaar as ek op twee plekke moet dink, maar ek stel belang in wat jy sê en ek kyk na jou vrae. So ek sal na die aanbieding en vir die volgende week of so teruggaan en jou vrae antwoord as jy vra uit, reg? Verlede week het ek met jou 'n bietjie meer gepraat oor die logistiek van tuisonderwys. Ek het gesê, wat is die drie, kom ons noem dit dan akademiese fases waartoe jy jou kind moet vat in tuisonderwys? Ek um, ek ek net gou ek weet net doodseker maak om ek kan my hoor dit lyk daarom vir my so. Goed. So ek noem dit die logistiek. So dit is wat s'ie besluite wat jy moet neem. Wat s'ie curriculum gaan jy volg? Wat s'n matriekpad gaan jy volg? Al daai tipe van vrae. Nou vanaand wil ek liewer wil ek meer praat oor jou ingesteldheid. Dis wat in jou kop en in jou hart aangaan oor tuisonderwys. So dis meer waaroor hierdie aanbieding gaan. Daar's 3 kopskuife wat ek dink wat jy moet maak wat ek deur die jare met myself gesien het wat ek dink wat die grootste impak vir jou gaan hê. So kom ek deel hulle drieetjies met jou. Kopskuif nommer 1. Nou, hierdie een is um ek dis die een wat ek wens. Ek wens amper die Jo die meeste ek het van hom geweet vroeër. As ek geweet het hiervan sou ek dit vroeër gedoen het. En dit is dat jy jou emosies moet losmaak van jou kinders se prestasie. Dit beteken jy self verantwoordelikheid vat vir jou kinders se gevoelens en dat jy nie dit sien as jou kinders se werk nie. Maar moenie bekommer nie, ek gaan mooi vir jou verduidelik wat ek hiermee bedoel en ek gaan ook vir jou voorbeelde gee dat jy kan sien, maar hier is 'n belangrike een. So, luister mooi want dit kan jou dit kan die lewe vir jou baie makliker maak en vir jou kinders. Goed, so kom ek gee vir jou 'n voorbeeld van Johannes Jy weet, ek probeer lotelik lees. Die van julle wat op my poslys is, ek het al baie daaroor geskryf. Hier teen 11 het ek regtig begin bekommerd raak toe hy nog nie kon lees nie, maar eintlik het hy eers hier teen 14 regtig vlam gevat en goed begin lees. Nou in daai fase wat ons in daai moras was van dit wil nie werk nie, niks wat ek probeer maak die situasie beter nie het ek natuurlik die aard van die saak seker goed gedink soos ek so slegdemaak ek doen my kinde onderreg aan weet nie wat ek doen nie ek is besig om so droog te maak altyd tipe gedagtes het by my opgekom en as ek nou terugdink was dit eintlik totaal nood nodig want Johannes het Hy het hom regkom van 14 af ingehaal. Hy lees verskriklik vinnig nou en hy lees met baie goeie begrip. Om jou idee te gee, hy is 'n voltydse student, maar vir leerjare het hy was hy die hoofredakteur van sy studente koerant. Hy in Amerika in sy tweede taal goed genoeg kon lees en skryf massas inligting verwerk om artikels te skryf het heeltemal ingehaal. Maar solank as wat ek Altyd goed oor myself gedink het, het ek my kind se prestasie my emosies laat bepaal. Kan jy sien wat daar gebeur het? Kom ek gee jou nog 'n voorbeeld hierdie keer van my meisiekind Anna Maria. Sy's nogal skaam. Sy's in baie opsigte haar pa se kind, 'n introvert. Weet, nie so 'n al mense maak hulle moeg of mense het net nie so groot behoefte aan mense soos die van ons wat ekstrovert of ek is half in die middel jy weet ek het mense nodig maar ty, alleen tyd nodig maar Annelia was baie skaam en baie stil en weer 'n keer het ek dit laat iets beteken van my Ek het vir myself gesê, weet jy as hulle my kind kyk wat nooit boof of bawal sê nie, gaan hulle dink allei goed wat ons hoor van tuisonderwys is waar, dis hierdie randeiers en kinders wat nie kan sosialiseer nie. En hulle gaan dit van my dink en is my skuld. Ek het iets verkeerd gedoen. So ek het nooit aanvaar dit is haar basiese temperament nie en ek glo nou deesdae nou dat ek meer weet, temperament is aangebore. Dis basies net wie jy is. Jy kan nie veel daaraan doen nie. Jy kan dit bestuur, maar dis 'n persoonlikheid maar ek het glad dit iets van my beteken En weer 'n keer soos met Johannes is ek nou terugdink oor die paadjie wat my twee kinders geloop het en ek koop dit vir jou baie bemoedigend vanaand. Iemand wat deur die proses is. As ek daai paadjie vat was dit weer 'n totaal en onnodig ook in Anna Maria se geval. Want sy is syt 'n animasie opleiding gekry, sy't kursus voltooi, aanlyn kursus by wat ek dink die beste aanlyn animasieskool in die wêreld is, want van haar mentors was betrokke by al die groot internasionale tekenfliks. So sy't van die Vattle het 'n weldklas opvoeding of onderwys gekry om 'n anemeerder te wees. Nou hierdie skool waarby sy gestudeer het, toe sy nou klaar is, toe sy nou ons het hierdie vreeslike interessante aanlyn graduation ceremony laas jaar gehad en want dis al wat hulle kan doen, jy nie weet, niemand mag nou reis nie. Maar sy't klaar gemaak formeel en toe sy klaar is hierdie skool uitgereik na haar toe en waarsy wil jy een van ons tutors word nie. Meisie Skom, boere meisie, by da swaar afrikaanssaak sien. Hulle het haar gekontak en haar gevra. En sy het dit aanvaar. Dit was vir haar moeilik om selfs alself strek. Sy t्यूटर nou op die oomblik. My skaamkind oor wie ek so bekommerd was, internasionale studente. Baie van hulle is baie ouer as sy. Dis nie tot die bedryf werk. Mense gaan swaar argitektuur of hulle is in rekenaarprogrammering, maar hulle daai kuns onvul onvulling hulle kom hulle terug sê ek wil aan meerder word dan kom hulle terug so en as hulle ouer sê soos hy verlede week iemand getweeter in pole gister het sy iemand getweeter in Israel en sy het verder ook gekons sy het hierdie 'n gesieningsgroep by al haar oud studente maats gevestig. Sy is die een wat dit organiseer. Sy's die jongste in haar groep en sy is die een wat sorg dat hulle elke twee weke bymekaar kom. En ons iemand in Italië, ons iemand in Frankryk en ons 'n hele paar uit Kanada uit en dan kom hulle bymekaar en hulle praat aan en masie. My kind neem daai inisiatief. My skaamste kind oor wie ek so bekommerd was. Totaal en al onnodig, maar weer eket het ek iets wat sy doen. Ek my emosies, waarvan, jy weet, o ek oor myself voel, het van my kind se prestasie afgehaal. Nou kan jy dalk vir my sê, maar beteken dit nou ek het glad nie verwagtinge of standaarde vir my kindie nie? Nee, dis glad nie wat ek sê nie. Natuurlik wil ons hê ons kinders moet aan sekere standaarde voldoen. Natuurlik het ons verwagtingsvelle. Maar moenie jou emosies, jou goed voel as ma, laat moenie dit koppel aan of jou kind dit wat jy vir hom leer reg kry nie. Dis nie regverdig teenoor die kind nie want nou behalwe dat hy nou moet bekommer dat hy nog nie kan lees nie of dat hy so skaam is met mense, moet sy hulle nog bekommer oor wat mamma ook voel en wat mamma ook dink. So dis amper 'n dubbele las wat op die kind is. En nou dan gaan jy vir my sê, maar hoe, hoe doen jy dit maar, jy sal gee vir my raad. En ek gaan vir jou raad gee vanaand. Nou. Ek gaan vir jou 'n praktiese manier gee hoe jy kan goed voel as ma sonder dat jou kinders in die prentjie inkom en dit is jy gaan vooraf besluit dis wie ek is. Dit is die soort ma wat ek wil wees en dit is hoe ek gaan optree. So gaan amper kriteria, riglyne vir jouself buite jouself stel en sê dis my maatstawwe, dis hoe ek wil wees. Ek het vir vanaand net een eenskap gekies en dis nie te sê dis die eenskap wat jy gaan kies nie. Miskien sou iets anders wat wat vir jou belangriker is, maar vir my as ek nou terugdink, ek wil graag 'n geduldige ma wees. Goed, en dan vra ek myself af, maar wat bedoel ek met geduldig? Toe gaan kyk ek in die woordeboek en hier lees ek wat se vir 'n verklaring. Geduldig wees beteken om kalm en bedaard volhardende te wees in die uitvoering van 'n lastige of 'n moeilike taak sonder om deur hindernisse, te leerstellings ens. afgeskrik te word. Dis ek daaraan dink en ek ja, dit is hoe ek wil wees. Dis hoe die soort mens wat ek wil wees. Ek wil kalm en bedaard bly. Dit klink vir my nog 'n goeie idee. En ek wil my ook nie laat afskrik deur hindernisse nie, deur moeilike situasies nie, want dit is nie as 'n lasstige taak partykeer om 'n kind byvoorbeeld te leer lees. Dit is 'n moeilike taak om saam met 'n kind uit te sorteer hoe gaan jy matriek maak? Daar's daar's moeilike en lasstige take om tuiskoolmaater te wees. Maar ek wil my nie laat afskrik deur hinderisse of te leerstellings nie. Dis wie ek wil wees. Ek wil daai volle definisie van geduldig wees, omhels en daai maa wees. En ek gaan my ek gaan my vooraf voorneem, dit is hoe ek gaan wees. Dale gaan jy beter voel oor jouself, selfs al kry jou kind nie dadelik iets reg nie. En nou, ek ken julle <laughs> en ek ken myself. Hierdie geduldig wees wat ek nou gekies het sluit jouself in. Natuurlik gaan jy baie keer jou hê meer verloor. Natuurlik gaan jy moeg word of opgee en sê ek's klaar met tuisonderwys. My kinders gaan skool toe. Ek het dit 'n hele paar keer gedoen. Aan die begin van elke kwartaal om nie ware te sien. So geduldig wees beteken ook dat jy geduld het met jouself terwyl jy besig is om uit te sorteer hoe om te tuiskool. Ek weet ek preek vir jou, maar dit is met 'n goeie hart en is goed bedoel. Reg? So, kan jy sien wat ek vir jou sê? Jy vind met ander woorde jou selfwaarde in jou eie standaarde, nie in jou kind se prestasies nie. En so maak jy daai emosies van jou los van jou kind. En die wonderlike hiervan is dat jy jou kind vrystel. Jy maak jou kind vry om op sy of haar eie paadjie te fokus. Soos ek nou vir jou verduidelik van my twee, elkeen moet hulle eie paadjie loop om die mens te word wat hulle veronderstel is om te wees maar as hulle nou nog moet bekommer oor dat mamma sleg voel, dan plaas ek eintlik 'n hindernis in my eie kinders se ontwikkeling, reg? Het julle dit? Goed. So kom ek gee vir jou hier. Kom ons kyk gou na hierdie twee dat ek net mooi vir jou verduidelik wat ek bedoel. As ek sê ek is 'n goeie ma as my kind teen 7 vlot kan lees. Vergelyk dit met ek is 'n goeie ma as ek elke dag vir my kinders vir 'n uur lank voorlees. Kan jy sien daai eerste een vang van die kind af. As die kind nie daai prestasie behaal nie, gaan jy in jouself begin twyfel. Die tweede een is heeltemal binne jou beheer. Jy kan self dit besluit. En selfs al val jy van die wa af, onthou ek het gesê wees geduldig met jouself. Jy jy kan weer terugkom want dit is die dit is jou standaard waaraan jy moet voldoen. So dit was die eerste een. Ek koop is belangrik is 'n emosionele ding en laat ek net vir 'n oomblik net hier so staan is dalk meer intens hierdie kwessie vir tuiskoolouers omdat ons voel sê goed ons vat nou verantwoordelikheid vir ons kinders se onderwys ook maar hierdie is 'n kwessie vir alle ouers maakie saak of die kinders in skool is nee ons is geneig om dit wat ons kinders se prestasie direk te koppel aan ons eie waarde so moenie dink dat jy uniek is as 'n tuiskoolouer nie maar dis dalk net meer intens en jy is dalk meer bewus daarvan Reg, is daar enige goed gaan kyk of haar vrae, ek sal die vra aan die einde antwoord. Ek hoop is duidelik. Soos ek jou gesê het, vanaand is dit meer soos in daai ingesteldheid wat jy het. Minder is die logistiek maar. Ek hoop dit gaan die lewe vir jou baie makliker maak, reg. So die tweede een is daai beroemde wet, ek noem dit Marisa se wet. Bietjie werk plus elke dag gee vir jou reëste resultate. En dit het te maak dat mens moet verstaan hoe werk 'n mens se brein. Ons breine hou nie van verandering nie. 'n Brein wil so min as moontlik energie uitgee aan rotinete take. Hy wil dit op presies dieselfde manier doen want dan het hy meer energie om weet nuwe goed of die gevaarlike goeie te doen. So as jy begin karring aan 'n spesifieke manier van doen wat hy aan gewoond is, dan voel dit vir hom skielik vreeslik gevaarlik en dan wil hy nie verander nie. Jou brein, jy moet half taak weerstand oorkom om vir om nuwe gewoontes aan te leer vir jou en jou kinders. So, die manier hoe ons dit gaan doen is ons fop ons brein. Ons trek ons breyne 'n streep, ons kil hom. En jy doen dit deur sulke klein veranderintjies te maak. So baie jy op beslag, dat hy dit nie agterkom nie. Vir baie baie maas gee ek altyd hierdie raad as hulle sê my kind lees nog nie vlot nie. Dan sê ek, laat jou kind elke dag vir 10 minute vir jou hardop voorlees uit 'n heerlike storieboek. Dis nou buite in die voorleser, hy wat jy vir die kind doen. Hierdie is net om die kind se vlotheid reg te kry. Maar noute baie van die kinders het klaar so 'n negatiewe konnotasie met lees dat hulle so steeks is om dit te doen. Hulle is nie gladdlis hier voor nie. En dis dan wanneer jy gaan sê: "Sit daar vir jou, weet dit, tydskaakelaar op jou selfoon of iets anders lê die minute so af of die sekondes so af en sê vir Boetie goed, 1 minuut my kind, lees vir mamma vir 1 minuut klang voor." En volgende week maak jy dit dalk 1 minuut en 'n half en so bou jy op. En dit maak in elk geval die sin om dit langer as 10 minute te doenie. Maar kan jy sien as jy met klein klein stappetjies begin, fop jy die brein. En dis eintlik nogal 'n tegniek wat mense op baie keer gebruik as mense wil, wil gewig verloor. Jy begin so klein jou brein kom nie agter ons is besig om al die gewoontes te verander nie. So dan die tweede deel wat ek sê, dis bietjie werk elke dag. So as jy nou daai bietjie werk doen, moet jy dit getrou doen. Nou kom ek gee vir jou nog 'n voorbeeld. Ek stel voor dat jy hier Laat laerskool, middel hoërskool, vroeë hoërskool, jou kinders baie laat skryf. En weer 'n keer vir baie kinders is dit so moeilik en is sulke harde werk. As jy vir 'n kind sê jy gaan 'n hele paragraaf skryf vandag, dan sê jy soos in, oh, nee. <laughs> dit is wel net nie eenvoudig te erg. Dis is wel 'n breintjie sterk. Dan gaan jy sê jy gaan een sinnetjie vandag skryf. Môre gaan jy nog 'n sinnetjie skryf en so gaan jy aan. En selfs al doen jy dit vir 'n maand of vir twee dat die kind net elke dag 'n sin skryf, jy doen dit onssettend getrou. Oor twee maande kan jy sê maar kom ons skryf net twee sinne en dan se drie sinne en dan dan het die brein gewoond geraak aan daai nuwe manier van doen. Dieselfde met tel. Ek sê ook baie keer dis die, dis die belangrikste basiese vaardigheid wat jy vir jou kind van biskindes kan leer is om hulle regte voorwerpe in die regte wêreld te laat tel. Dit vestig hulle getalbegrip ontsettend goed. En dis ek sê tel bedoel ek van 1 tot 100 maar ook in twee's en drie's en vywe en weet die moeilikste is mos die 7 x tafel in sewe is in 10e agteruit sit goedjies in hopies en tel hulle dit help met die tafels al daai tipe van goed maar baie kinders weet eket wiskunde is hierdie angs vak dan wil hulle dit nie doen nie jy gaan weerkie net met 'n minuut begin jy gaan opbou opbou elke dag begin dit getrou doen so daar's Marisa se wet dit gaan jou ook help dat jy nie so oorweldig voel nie begin met bietjie opsy slag Maar wees getrou elke dag en as ek sê elke dag bedoel ek elke weekdag. En dan gaan jy gelelik as jy geduldig is, onthou as jy ਉਸhoog gebildig wees, gaan jy die resultate begin sien as jy dit doen. Dit is die tweede kopskuif. Nou die derde kopskuif wat ek vir jou wil wil vertel, sluit aan by hierdie aanhaling van Mark Twain. Hy sê as mense leer loop en praat het op die manier waarop hulle geleer het, geleer word om te lees en te skryf as almal krippel en het gehakkel. Nou wat probeer Twain hier sê? Ek dink hy probeer sê Vir die meeste van ons is leer loop en leer praat so 'n natuurlike proses van menswees. Verre weg die meeste mense leer dit aan. Maar die oomblik wat dit gaan oor lees en skryf wat dit nou meer 'n formele stelsel is, vergeet ons alts wat ons weet van leer en hoe leer plaasvind. So kom ons kyk 'n bietjie hoe leer kinders loop. Kinders leer loop deur te val. Daardie ek het vir jou gesê. Kinders leer loop deur neer te slaan en dit is in die opstaan by die kind die sterkste in die spiertjies kry en daai balans leer oefen. Die neerslaan, die neerval is deel van die leerproses. Dis nie eendelik eens iets wat jy kan sê kom ons probeer dit vermy nie. Daar's nie 'n ander manier om te leer loop behalwe om baie te val nie. So dan dan is dan nie eendelik mislukkings nie. Dit's net ons is nog besig om dit te leer. So die derde kopskryf wat ek vir jou wil hê is dat jy anders begin dink oor mislukking, oor floppies, oor foute. Laat ons daai insig wat ons kan sien as ons kinders lê loop, dat ons dit oordra na alle leer wat plaasvind. So ek wil jou vanaand uitnooi om anders te kyk na mislukking. sien mislukking, elke mislukking wat jy en jou jy en jou kind maak, reg? En dan wil dit wel jy ook nog uit sorteer wat is die proses wat ek moet volg nie net jou kind wat iets moet leer nie sien elke mislukking as net 'n frustrerende trap klippie op pad na sukses toe as jy so daarna kan kyk so ons skif jou kop 'n bietjie reg jy dink anders oor goed Ja, dan gaan baie floppies wees. Dit is dit is net hoe dit werk. Dit is dis hoe leer plaasvind, reg? En ek wil vir jou vertel van hierdie storie. Dis 'n mediese navorser en hy't regtig er baie goed gedoen in sy veld. En toe een keer vra 'n joernalis vir hom, "Hoekom bereik jy soveel of hoekom het jy soveel meer as ander mense bereik?" En toe het hy hierdie wonderlike storie vertel van toe hy 'n kind was. Hy't 'n glaspbottel melk uit die yskas probeer haal. En toe gly dit uit sy handjies en groot gemors op die vloer. En in plaas van om te gil en te skree het sy ma gesê: "O, dis 'n lekker gemors. Hoekom speel jy nie vir 'n rukkie daarin nie?" Hoopelik nadat sy die glasstukke verwyder het. Maar goed, hy toe nou daar in die melk rondgetas en gespeel in geverf op die vloer. En toe sy hom 'n rukkie gelos het en toe kom sy terug en toe sê sy: sy "Men, nou moet ons opruim." En toe help skoonmaak. En toe sê sy, sy vir hom: "Weet jy hoekom het hierdie ongeluk gebeur? Omdat jou handjies nog klein is en die bottel is glad en jy het nog nie 'n manier kon uitvind hoe kan jy daai bottel vasvat? Dat hy net jou hande klep." Kom ons gaan buite en toe op die gras park en jy gaan oefen om dit te doen totdat jy jouself geleer het hoe moet jy die bottel vat dat hy nie val nie. Is 'n oorgelooflike storie. Ek sal nou vir julle sê wat my man se reaksie op die storie was. <laughs> Goed, maar wat wat die navorser daaroor gevat het, is hy't hy't gesê ek is nie ek was nie bang om foute te maak nie. Om iewaar te sê ek het gesien foute is net geleenthede om iets nuuts te leer. Daai enkele les wat sy ma vir hom daag geleer het. Nou sê ek ek het ook vir my man die storie vertel te sê hy. En die ma se naam was Moeder Teresa. <laughs> So, en jy sê reg, nee, nou, ek bedoel dis maklik om te sê as jy net een kind is en die laat val die melk, maar as jy bawe se doek veil is en die kos brand en jy moet vandag jou lisensie gaan leer nie, dan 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 is ons baie keer ons verloor dit baie keer, reg? Maar nou gaan ek jou terugvat hoe die eerste eenskappie het jy gesê maar ek wil geduldig wees en al verloor jy jou eie meer om net jouself meer keer te herinner oor daar's 'n ongeluk. Hoe kan ek dit beskou as 'n leergeleentheid? So as jy vanaand net hierdie een ding vat en dit is dat foute en mislukkings verskaf vir jou inligting. Dit gee vir jou data dat jy kan uitwerk hoe kan jy anders te werk gaan om suksesvol te wees. En dan daai daai mooi beeld wat wat jy seker al gehoor het van die skoenlapper, van vlinders. As jy hulle help, as jy die konnetjievelle oop sny dat hulle makliker kan uitkom net as hulle nou weet van die pappie stadium is nou hulle is nou skoenlapertjies hulle gaan nou vlieg. As jy dit doen, leer hulle nooit vlieg nie. Hulle gaan net daar dood. Hulle moet sukkel. Hulle moet 'n stryd hê om uit daai kon te kom want dit is hoe hulle vlerkies sterk genoeg word dat hulle kan vlieg. Dieselfde is waar van jou kinders En disselfe is waarvan jou terwyl jy besig is om 'n tuiskool suksesvolle tuiskoolmaater te wees, verwag die sukkel. Verwag die verwag dat dit nie perfek gaan gaan nie. sien dit as inligting wat jou kan help om 'n beter tuiskoolmaater te word om aan te pas. Byvoorbeeld sê man jy jy, jy kom jy het besluit jy weet dit is aan die begin van die jaar my kind is 7 en ek gaan 30 minute per vak of per net per vertaal en 30 minute vir wiskunde gaan ek aan 'n kind span. En dan kom jy agter 'n 7-jarige kind 30 minute, daar's nie 'n manier nie. Goed, kom ons maak dit 20. Ooh, dis ook nog te lank. En as jy naderhand uiteindelik kom by 10 minute en sê, "Ooh, goed, dis vir my kind min of meer kan leer." Natuurlik gaan jy aanpas sodat die kind ouer word. Dis deel van die van die hele proses, né? Nou, Jy's heeltyd besig met eksperimente. En dan nou weet ek die ander ding wat jy wat jy vir jouself sê wat dit is wat ek vir myself gesê het. Hier sit ek op my eentjie en sukkel. Die skool het dit lankal uitgesorteer. As my kind in die skool was, het ons nie nodig gehad om hierdie eksperimente te maak nie. Hulle weet presies hoe om die kinders perfek te leer. Né? Dit is nie waar nie. Mag ek jou herinner aan die eksperiment wat ons gehad het met uitkomste gebaseerde onderwys in meer as een onderwysstelsel in die wêreld. Australië was baie lief vir daai een. Hulle het vir 10 jaar daarmee aangehou en verlede jaar het hulle finaal besluit dit werk nie. So hulle het 'n grootskaalse eksperiment met t duisende kinders se lewens gevoer terwyl jy is by my flukvoetig. Jy kan baie vinniger aanpas want jy het net 'n paar kinders. Jy kan baie vinniger agterkom. Hierdie eksperiment werk nie. Net so terloops, uitkomste-gebaseerde onderwys is presies waarmee tydskool besig is. Ons is die enigstes wat dit kan doen omdat daar min genoeg kinders is en omdat ons dit kan paskaar klaarmaak vir 'n spesifieke kind. In groot groepe soos 30-40 kinders in 'n klas gaan jy sukkel met uitkomste-gebaseerde onderwys. Dis hoe om jy dit met standaardiseer. Ons hoef dit nie te doen nie. Vir ons kan uitkomste-gebaseerde de onderwys verd. Maar ek wil dit nie vir hierdie hierdie voorbeeld gegee dat jy nie minderwaardig voel ten hierdie skool nie. Want hulle is ook besig met hulle eie, eksper, eie eksperimente. Dit is hoe alle mense leer, deur foute te maak, die inligting daaruit te onttrek en aanpassings te maak. Reg, ek wil gou ek wil hierdie een met ek wil hom nie, ek wil vir jou hierdie een sien. Hier dis dis die belangrikste van vanaand. Mislukkings is tretjies op die roete na sukses. As jy net net daai enkele sinnetjie uit fyn ons aanbieding het. Mislukkings is net tretjies op die roete na sukses. Goed, dan wil ek jou gou vertel van Oofon se spesiale aanbieding wat nog tot 31 Januarie ingang is. Jy kan al ses Oofon se kursusse teen 'n baie spesiale prys koop en en en. Daar's vyf gratis bonusse by, maar net tot die einde van die maand. Mense hou van oofanse kursusse want soos Heidi sê dis prakties hands-on en effektief. Dis presies die filosofie wat ek het en Luso Luso Graeling sê sy sê, sê, sê dit my programme help haar om terug te sit asem awesome te haal en haar varkies te berei te kry. As ek dit vir jou as ek jou kan inspireer dat dit minder moeite is dat dit makliker is, dan dink ek ja, ek het my ek het my doel bereik. So wat jy kry in hierdie pakket is in die eerste plek 15 minuut Afrikaans. Dis 30 weke se taal leer. Alles is vir jou uiteengesit. Dis net vir 1 graad. Dit is omtrent dis geskik vir kinders van so 9 tot 10, met anderwoorde ons praat van so graad 4 tot graad 6, is dit perfek. Ouer kinders kan dit ook gebruik maar hulle gaan vinniger deur die werk werk. So ons kyk na die belangrikste woordsoorte. Jou kind se spelling gaan verseker verbeter en jou kind se woordeskat gaan verbeter en dis op 'n aangename manier want dis deur 'n stooritjie. So, dis wat Annel Burger sê. Ons doen ook 15 minuut Afrikaans. Ek was aan die begin huiwerig want vir Engels gebruik ons 'n program wat baie sterk op grammar fokus, maar ek staan nou verstom. My kind se begrip, spel en identifisering van woordsoorte het merkbaar verbeter. Die kort lesse pas hom ook. Dit het vir my nog te min gevoel, maar ek is verkeerd bewys. En ek die 15 minuut Afrikaans is heeltyd op daai beginsel van bietjie werk elke dag jy gaan die resultate sien as jy vir 'n paar maande daarmee volhou. Die volgende is 'n spelsonder sikkel, huisgerig op jou as die ma. Ons het weer 'n keer gebruik ons breinnavorsing, hoe mense dink, hoe mense memoriseer. Gebruik alles wat ons weet om spelling so lekker en maklik as moontlik vir jou kind te maak die aanleer van goeie spelling. Sinne wat sing is nou nou begin ons hulle leer skryf. So hulle leer stap vir stap skryf. Daar's 33 tegnieke wat ek hulle in my kursusse leer en Ek gee stories wat nie baie goed geskryf is nie en dan pas ons in die stories pas ons dan daai nuwe tegnieke toe. En dit is wat Adri Hugo sê oor 15 minuut Afrikaans. Sy sê dit is so maklik om oor te skakel na Engels toe omdat ons ervaring met ons vanse Afrikaanse skryfkursusse so positief en volledig is. Nou Adri maak al kinders reg om die Cambridge rute te volg. Hoe om 'n opstel, nou leer jou kinders regtig formeel hoe sit 'n mens 'n paragraaf? En dan hoe sit jy 'n opstel aan mekaar? En dit is wat Janette Kleynhand sê, sy sê ons is nog maar in afdeling A en hulle het dit die taak gehad dat hulle 'n paragraaf moet skryf en haar dogter het dadelik die paar stappe toegepas en daarna sê sy verbaas, sy kan nie glo dis haar eie hande werk nie. En ek juig aan die kant want wat ek probeer doen is ek wys vir kinders opstel skryf is 'n vaardigheid, dit is nie 'n talent nie. Dis iets wat jy kan leer as iemand dit vir jou in klein genoeg stappies afbreek. En hierdie kind se houding, hopelik het ek dit vir altyd verander. Sy so mag dalk selfs van skryf begin hou. Goed. En dit is 'n uitdaging om sukseses te huiskoema, is weer ek keer op jou is magerig. As jy van finansiële klas gehou het, as jy enige tipe van inspirasie en net kopskywe en dink anders oor die ding as jy daarvan hou gaan jy baie van 21 dae. Dis 21 kort lesse. Daar's ook logistiek wat ek gesê het, wat is die baie wat jy kan volg vir verskillende goed daaroor, maar ook aanmoediging. Moet jy jou kop verander om goed te kan tuishool. Hy so 'n ei pakket en dis wat Nadia Koetser daaroor gesê het. Ek kan net nie beskryf hoe vol rustiger en tevrede ek voel oor die keuse dat ek gaan tuiskool nie, nadat ek hierdie kursus gisteraan begin het en net nie kon op aan die besluit die moeite word. Die die sesde kursus in hierdie pakket is die genot van gedigte. Dis 'n bonus kursus. Ek het drie kort video lesse gemaak oor drie bekende Afrikaanse gedigte en daar's 'n lekker werkboek ingesluit. Maar maar goed, en as ons nou alles bymekaar tel, Dis wat hulle jou eenseensou gekos het hierdie kursusse. So as ek 'n sommetjie maak kom ek by amper R5000 uitreg, maar jy kan dit kry vir net R3000. Maar ek het jou beloof daar's ook vyf bonusse by. So die eerste bonus is dat jy R300 vir dit die waarde daarvan is R300 jy teken gratis in by my French Adventure, dis Rus al Skeepers se aanlyn Franse kursus. Die tweede bonus wat ook geldig is tot 31 Januarie, jy kry R300 afslagkupon vir voetspore. Dis daai wonderlike nuwe geskiedenisleerplan en jy het tot die einde van April om hiervan hierdie, jy weet, om hierdie afslagkupon by Shirley en by Wendy te gebruik. So al, jy moet my kursus se koop voor die einde van van hierdie maand, maar daai afslagkupon wat jy kry, jy kry tot einde April. Ons wou mense net bietjie kans gegee het met hulle begrotings. Die derde bonus is jy kry vir 3 maande lank. Dit kos is ook R300 werd. 3 maande lank toegang tot Luisterfunk stories. Hannetjie van Voorse webwerf waar sy um, stories voorlees vir jou kinders af wonderlikste mooi Suid-Afrikaanse boeke. Die vierde bonus is, is 'n R90 wiskunde geskenkpak van Lisel Rademeier. Lisel is goed met wiskunde. Sy ken dit, maar sy wil ook hê sy's baie gestelde op 'n kinders speelspieel om te leer. Die vyfde bonus is 'n gratis video van Janet Kieswetter wat sy op die oulikste, ehm um, kreatiefste maniere allerlei idees vir jou gee hoe jy hier jou kind op 'n makliker manier kan leer lees. So die waarde van die bonusse alleen is meer as R1000. En so die totale aanbod is ons daai ses kursusse plus die bonusse bymekaar. Dit kom as ver amper R6000 uit, maar jy gaan net R2000 <laughs> nou kan ek dit leesie. 2999 rand hier voorbetaal amper die helfte af. Nou kry ek mense wat sê weet jy hoekom doen ek nie net al hierdie goed vernietig nie. Wel behalwe dit as ek nie gaan follow hom mee nie, gaan ek onttrek uit die markheid. Dit dan moet tog vir my ook 'n finansiële voordeel daarvan wees. Maar aan jou kant is daar 'n ander voordeel. En dit is dis soos om aan te sluit by 'n gim. Nou as jy die as jy die lidmaatskap fooie betaal het, gaan jy opdaag en die werk doen. Jy gaan nou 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 voel jy, jy het 'n belegging gemaak, hoe gaan jy dit gebruik? En jy gaan nie het 'n groote kans op suksesvolle tuiskool as jy hierdie kursusse wel aankoop en inderdaad gebruik. En as jy daarvoor betaal het, is die kans groter dat jy dit gaan gebruik. Maar ek weet baie mense kry op die oomblik swaar en dis hoekom ek so verskriklik baie gratis goed het. Ek het 'n gratis kursus begin hier met Tuiskool gratis en finit. Das baie wenke in. So ek probeer my bes om mense te help wat nie kan nie. Maar as jy dit kan bekostig, is dit verseker in jou beste belang ook. Al Oofond se kursusse het altyd 'n 30 dae geld terug waarborg. Ek weet die werk wat ek daarin gesit het, ek glo in die gehalte, ek glo in die filosofie en ek ek sien die resultate vir mense. So ek is bereid om te sê probeer dit uit vir 30 dae en as jy as jy nie daarvan hou nie, betaal ek jou geld terug. Ek sit ek sit my kop op 'n blok daarvoor vir my kursusse want soveel glo ek daarin. So as jy reg is om te gaan koop, kan jy gaan na oofond.com vir industriephelekoppelteken oofant of selfs gaan jy nie na oofant.com nou na die voorblad toe. Op die oomblik daar op die voorblad van my webwerf is hierdie aanbod plus die kleiner aanbod wat net die taal kursusse is maar ook minder bonusse altesa daar vir jou beskikbaar. As jy wil gaan kyk na meer gedetailleerde skrifte en presies wat alles ingesluit is en dis op waar jy dit gaan koop. So daar het jy dit. Alsix oofant se kursusse plus hier vyf gratis bonusse. Ek sien hier aan die zoomkant Het iemand iets gesê? Goed, Tanya, Tanya sê haar wegneem wen idee vir vanaand was om myselfwaarde in my eie standaarde te vind. Ja, Tanya, ek is so bly jy sê dit en dat dit vir jou waardevol was want soos ek gesê het, as ek weer moet tuiskool, is dit die een ding wat ek sou verander. Ek sou my emosies losgemaak het van my kinders se prestasie. So <laughs> dis dis 'n dis 'n groot ding kan dit dis eintlik 'n deurbraak ding daai. Ek is daar enige verdere vrae, ek sien nie nog vrae nie. En op Facebook gesien, welkom. Ek gaan nou daarin loer en kyk wat daar aangaan as jy vra as jy kommentaar wil lewer. Dankie dat jy hier was. Kan ek net weer 'n keer vir jou sê, jy kan dit doen. Ons kan dit doen. Ons hier dit al 'n wonderlike maas hier dit vir jou al gedoen. Ons kan ons tinder, kinders, kinders suksesvolle uitkomste gebaseerde onderwys gee en vir hulle so 'n groot voorsprong in die lewe gee. Sterkde Gelo in jouself. Goed gaan. Lekker nag. Lekker slaap. Tata.